Inwoners van die Nomzamo informele nedersetting is besig om hulle lewens te herbou nadat 'n verwoestende brand hulle huise vernietig het. Ons was uitgeroep na noodgeval net so 20 minute oor 12 die middag. Toe ons met aankoms het hulle gesien dat dit informele struktuur is wat gebrand het. Op die einde het ons gehad 9 brandweervoertuie met 'n totaal van omtrent 50 brandweerpersoneel wat gespook het met die brand en ook die intense hitte van daardie dag. Daar was 'n hele aantal strukture wat vernietig is in die brand en 'n klomp persone was dakloos gelaat. Een familie het soos ander alles verloor. Ook die kinders se skryfbehoeftes en uniforms is deur die vlamme verwoes. Then they lose their clothes and then they lose their certificate and my certificate as well. I'm like that now. So even the location, they lost their belongings, even televisions. Gift of the Givers staan gemeenskapslede by. Water, kombesse, mattresses, reistoele en ons vir die kinders wat in die skool is op die oomblik, almal wat hulle klere en hulle uniforms wat uitgebrand het, Gift of the Givers gaan 'n meeting saam by skole hê om te verseker te maak hulle kry hulle stationery, hulle klere sodat hulle nie hulle skooljaar nie gefeek word nie. Die gemeenskap het 'n beroep op die regering gedoen om met die voorsiening van huise te help. Craig Lee Smith, E-News, Kaapstad.